Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Maandagoggend, ons weeklikse en daaglikse oordeenking saam. Nou ons is besig om te praat oor die oefeninge wat daar is om ingeskakeld te bly by God en die genade, die regte beeld van genade om ingeskakeld te bly by God. Vandag se skriflesing, Psalm 84, wil ek vir jou vers 11 en 12 lees. Hy sê: "Een dag in u tempel is beter as 1000 elders. Ek staan liewer by die drempel van die huis van my God as dat ek woon in huise van goddelose. 'n Son en skild is die Here God. Die Here gee genade en eer. Hy sal die goeie nie weerhou van hulle wat doen wat reg is nie." Ons is so vinnig om te praat oor genade. Alles is genade en ons kry goed uit genade en werke tel nie en oefeninge en dissiplines en al hierdie goed tel nie. Dis net genade. Kyk mooi hierdie skrifgedeelte. Hy sê ek doen die dissipline van om kerk toe te gaan, kerk by te woon. Een dag in die huis van die Here is beter as ander plek. Eerder by die drempel van die tempel as enige ander plek. En hy sê dan ontvang ek genade en krag en eer, alles wat ek nodig het. En soveel keer as ons net by genade gaan nie oor dissipline nie. Hy sê hierdie genade kom juis na my toe wanneer ek doen wat reg is. En ons het al soveel keer nou daaroor gepraat dat genade gee jou die krag om die regte dade te doen. Genade gee jou die krag om die regte oefeninge te doen. En dis ook wat ons hierdie week saam met jou aan wil werk, is die oefeninge wat jou en my in genade gaan hou. Ja, dis oefeninge soos kerk bywoon, maar is ook oefeninge van lees en bid en dissiplines in jou lewe. En dit bring jou by die genade vol krag, vol eer, alles wat die Here vir jou en my beloof. Kom ons bid saam en ons sê dankie vir hierdie genade. Hemelse Vader, dankie dat ons dissiplines kan doen deur u krag, deur u genade. Dissiplines van die kerk, dissiplines van die woord, van gebed. Dankie Here dat wanneer ons reg doen, ontvang ons genade en krag en eer om nog meer reg te kan doen. Dankie vir hierdie liefde. Dankie vir u dissiplines in ons lewens. In Jesus naam. Amen.